Wel, goeiemorgen. Ek wil amper uitroep op hierdie maandagochtend, die van julle wat hy fliek gekyk het vroeger jare, Good Morning Vietnam. As daai ookie kom in die ochtend by die radiostasie en hy het films op sy kop, dan roep hy mos so uit, Good Morning Vietnam! Nou ek wil amper so skree en vir jou sê môre. Ek is weer bietjie op die lig, ek was vir 'n tyd af en tereg. Ek het myself van die lig afgehaal, want weet julle wat, ek moes, ek was nie op 'n goeie plek nie. Ek was nie op 'n goeie plek nie. En daardeur sê ek nie, ek is nou op 'n goeie plek nie, maar ek is op 'n baie beter plek. Hierdie kanker het my geroer. En ek sê nie daarmee ook, dat dit my nie meer roer nie, maar weet julle wat, ek was nou vir 'n wyle in Pretoria 2 weke, stereotaktiese bestraling. Nou hierdie nuwe bestraling is mos nie soos die ou bestraling. Dit is soos skoot wat hulle skiet soos 'n haalgeweer en hy haalkorrel sprei en dit tref die goeie vleis en die slegte. Nee, hierdie nuwe bestraling is direkte bestraling, stereotaktiese bestraling. Jy kan 'n bietjie gaan lees daaroor. Maar in elk geval, ek wil net vir jou sê, as ek elke keer, hier is so 50 miljoen rand se masjien wat hier behoor jou werk. En ek het elke keer, ek het vir Annie ook gesê, ja, ek hoop nie daar's mics daar binnekant waar hulle my kan hoor nie. As hy masjien begin werk, dan praat ek met die Here. Want baie keer staan hy masjien hier bo jou stil, dan weet jy mos nou, hy's nou besig om daar op spesifieke plekke te bestraal. Dan roep ek die Here se naam en ek eer hom en ek praat met hom. Ja, en ek is donderdag wat verby is, 'n week terug, het ek klaargemaak my laaste bestraling. Ja, daai week het dit bietjie opgejack die bestraling, bietjie langer op die masjien. My geroer. Ek het nie lekker gevoel nie. Sondag laas week. Nie gister nie, die vorige Sondag het ek pech gevoel. Maar ek het hierdie week wat verby is, begin optel en optel. En ek het die voorreg gehad om gister te kom preek. Ek het dit so gemis, ek het 'n maand laas gepreek. Maar dis genoeg. Kom ek sê gou vir jou iets. Ek het in hierdie journey wat ek mee besig is, 'n paar goed weer beleef in my eie lewe. Wat ek gou met jou share. In die eerste plek. Maak nie saak wat jou krisis is, waar jy heidaglik in is, of beleef nie. Maak asseblief soos wat die Here vir Dawid gesê het. Die Here het vir Dawid gesê, Dawid, roep my aan in die tyd van jou benoudheid. Ek sal jou help en jy sal my eer. Psalm 50:15. Gaan lees dit maar. Ek het ook in hierdie tyd besef dat Jesus sê, kom na my toe, almal. Almal beteken almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Hy sê, my juk is sag en my las is lig. Hy wil saam met jou hierdie juk trek wat heidaglik op jou nek rus. En dan wil ek vir jou kom afsluit vanmôre om vir jou te sê, ons broer Paulus sê, of ek lewe en of ek sterwe, wat ek doen, doen ek alles vir die Here. Ek wil jou bemoedig vandag. Daar's geen ander persoon wat jou kan help nie. Ons bron is die Here Jesus Christus. Sy Vader. Die persoon Heilige Gees wat hier in jou woon. Dis die mens wat jou wil help elke dag. Wat hier in jou lewe, wat jou bystaan. Ja, ek hoop jy het 'n lekker dag en 'n wonderlike week. En as Here se wil daarby is, gaan ek verseker met jou Vrydagmôre praat. Ek wil vir jou sê vrede. Vrede. Shalom aleichem. Lekker dag vir jou.